Altijd in die agterjaard het ons cricket gespeel. Ek het 2 ouer broers. Een is 3 jaar ouder as ek, Albie, en Milan wat 6 jaar ouder as ek is. En altijd langs die cricketveld groot geword waar ek vir hulle gaan kyk het. En weet, ma en pa het altijd 'n kleurbox gepak en ons het gaan sit en hulle ondersteun. En ja, selfs het daardie liefde vir my ontwikkel en ek het begin speel en het geniet op skoolvlak. Ek het alle sport gespeel op skool. Ek het rugby geniet. Ek het 'n bietjie atletiek gedoen, maar ek dink toe ek 16, 17 het ek eweskielik my lengte begin kry. En ek was mal oor gewees om in die agterlyn rugby te speel. En toe wil hulle my daar tussen die klomp voorspelers indruk en toe sê ek nee, wag, my bene is te maar, my arms is te dun, hulle gaan my breek. En ek het altyd talent gehad om vinnig te bou en ja, ek het toe 'n bietjie gedaan, begin fokus en daarna begin hardwerk en ek het stadig maar seker in my liggaam ingegroei en na skool het ek my deurbraak gemaak waar ek 'n opwarmingswedstryd in die West Indies gespeel het vir Oostlikes en 'n okay game gehad. Ek moet sê toe ek groot geword het was daar nie druk op my gewees nie, maar altyd my ouer broers het provinsiale cricket gespeel. Ek het nie daai spanne gemaak nie. En weet ons net, as 'n jonger boetie, het voel dit nou vir jouself, jy sê, okay, wag, hierdie twee, hulle bring al hierdie nice sweetpakke en hulle kry al hierdie cool sponsors en al daai goeders. En jy wil ook hê, maar dinge gebeur nie vir jou nie. En ek dink op die einde van die dag, weet ek, is my pa en my ma het my baie ondersteun. Alhoewel ek nie, weet, provinsiale vlak high school spanne gemaak het nie. En ek het net aanhou hard werk. En nou my beste probeer gee as ek 'n geleentheid gekry het en ek het stadig maar seker die deure vir my begin oopmaak en jy weet nou is ek die protea in die familie en ja, dis baie lekker. Dis 'n ding wat ou moet respekteer want dit kan baie vinnig van jou af weggevat word. So weet, hard werk en al daai goeders is nog binne van die dag wat ou moet doen en dan ook op 'n stadion om 'n bietjie terug te gee, weet. En ek het nou alle ervaring en alle goeders opgedoen. So ek kan ook nou maar bietjie aan ander familie, my neefies en niggies en al hulle wat in sport en daai goeders kan ek 'n bietjie advies vir hulle gee en sê, weet, op 'n van die dag hoe dinge werk en om nie te veel druk op jouself te sit nie. So dit is nogals lekker as hulle na jou toe kom vir advies en al daai dinge.